Die grootte van die gravitasiekrag wat sfere X en Y op mekaar uitoefen is F. Die massa van sfeer X word nou verdubbel, terwyl die massa van sfeer Y en die afstand tussen die middelpunte van die sfere dieselfde bly. Watter een van die volgende kombinasies is korrek vir die grootte van die kragte wat die sfere nou op mekaar uitoefen? Die korrekte antwoord is D, 2F en 2F. As die massa van sfeer X verdubbel word, dan gaan ons mx vat en dit basies vervang met 2mx. En daarom gaan die nuwe F dubbel die oorspronklike wees, met ander woorde 2F. En as ons nou in ag neem wat Newton se derde bewegingswet sê, dan weet ons die krag wat X op Y uitoefen is 2F, maar terselfdertyd is die krag wat Y op X uitoefen presies dieselfde grootte, maar die rigting is teenoorgestelde. So die korrekte antwoord is D, 2F, 2F.